Goeiemôre, geliefde gemeente en ook hartlik welkom aan alle besoekers wat saam met ons hier mag wees. In die kerkraad af net die volgende afkondigings. Ons kollekte onder die diens is vir ons diakonale kas en by die deure is vir deputate jeugsorg. Ons vanmiddag Bybelstudie 16:30 by Pieter Paul en Francis hulle. Dis vir die Jakobsbaai Vredenburg area. Enigiemand wat kan bywoon of wil bywoon is baie welkom. Die res van die afkondigings sal ons dan na die diens hanteer. Die apostel Johannes begin die boek van Openbaring met die woorde: aan hom wat ons liefgehad het en ons van ons sondes gewas het in sy bloed en ons gemaak het konings en priesters vir God sy Vader, aan hom die heerlikheid en die krag tot aan alle ewigheid. Amen. Geliefdes, genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom, en van die 7 geeste voor sy troon, en van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie, die eersgeborene uit die dood, die heerser oor die konings van die aarde. Amen. Ons fokus vanmôre in ons prediking en ook so in ons hele erediens op die hand van die Here wat oor ons is. Waarom staan ons? Dan sing ons saam Psalm 18 as loflied. Ons sing saam vers 1, vers 9 en vers 16, vers 1, ek het u hartlik lief, o Heer, en in die belydenis, u is my sterkte en teeweer, die Heer is my rots, my vestingsterk, my redder, wat my heil bewerk. So ook in besonder, vers 9, en vers 16, vers 9, wat sê, sy hand het van bo gestrek, gegryp uit dieptes, my uitgetrek, my vyande te sterk vir my, gebreidel in hul raserny. En dan ook so, ten slotte vers 16, weer eens met die fokus op die hand van die Here. Die skild van redding gee u my, u regterhand was my naby. Kom ons staan, dan sing ons hierdie loflied, Psalm 18, vers 1, vers 9 en vers 16. Kom ons bely ons geloof saam in die woorde van die apostoliese geloofsbelydenis. Ons sê in ons harte saam: ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het, onder Pontius Pilatus gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het, wat op die 3de dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Ons kan gaan sit en dan gaan ons saam luister na die wet van die Here. Die wet van die Here, ons luister vanmôre daarna vanuit die Heidelbergse Katekismes. Sondag 1 vraag 2 vra: hoeveel dinge moet jy weet om getroos te word en salig te kan lewe en sterwe? Dan is die antwoord 3 dinge. Ten eerste, hoe groot my sonde en ellende is. Ten tweede, hoe ek van al my sonde en ellende verlos word. En ten derde, hoe ek God vir so 'n verlossing dankbaar moet wees. En die eerste deel dan gaan dan oor ons ellende. Die vraag 3, Sondag 2 vraag 3, waaruit ken jy jou ellende? En die antwoord is uit die wet van God. Dan besonder vraag 4, wat eis die wet van God van ons? Die antwoord, dit leer Christus ons samevattend in Matteus 22 vers 37 tot 40. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en groot gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Aan hierdie 2 gebooie hang die hele wet en die profete. En dan vraag 5, kan jy dit alles ten volle nakom? Die antwoord, nee, want ek is van nature geneig om God en my naaste te haat. Goed, natuurlik sluit vraag 5 nie op 'n hoë noot af nie. En so kan ons ook die vryspraak van die Here ontvang. Deur Adam is elkeen verdoem, maar deur Christus, die tweede Adam, het elkeen ook weer die lewe en die vryspraak ontvang.
Terwyl ons dan so bly sit en onsself so verootmoedig voor die Here, kom ons sing saam Psalm 25, ons sing saam vers 2 en vers 4, weer eens die fokus op die Here se hand wat ons lei. Terwyl ons so bly sit, Psalm 25 vers 2 en vers 4. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, Here, ons kom nederig voor U met die wete dat ons van nature sondig is en geneig tot alle kwaad. Ja, dat daar niemand is wat U soek nie, selfs nie een nie. Niemand is wat regverdig is nie. Niemand is wat sonder sonde is nie. Daarom wonder ons eintlik, hoe durf ons voor U kom? En tog weet ons doen dit met vrymoedigheid. Tog weet ons doen dit, omdat ons dit nie doen uit onsself nie, en uit ons sondelose lewe nie. Ons doen dit omdat U Seun, ons Here Jesus Christus, ons vir U gekoop het. Soos ons ook gehoor het met ons fotum, het hy al ons sondes afgewasse deur sy bloed. Here, daarom kom ons voor U. Daarom kom ons voor U, want deur die eerste Adam het sonde in die wêreld ingekom en dit het deurgedring tot alle mense. Maar die tweede Adam in Christus het die vryspraak gekom, het die lewe gekom. En so kry elkeen wat in hom glo, die lewe tot in alle ewigheid. Ons dank U, Here, dat U ons genade aanneem. Ons dank U vir ons verlossing. Ons dank U vir U groot en onuitspreeklike liefde. Ons vra dat U met ons sal wees in hierdie dag, in hierdie erediens waar ons met U ontmoet. Ons vra dat U woord duidelik na ons toe sal kommunikeer en oordra, en waar U ook gebruik maak van mense wat swak en sondig is, gebruik hulle tog in U diens, om te sê, so spreek die Here, Here. Ons bid, Here, gee ons geopende ore en ontvanklike harte. Ons vra ook dat U al ons sondes sal vergewe en ons weer sal oortuig van die vergifnis. Ons bid dat U ons gewetens sal aanraak en dat U in ons gemoedere en deur die Gees in ons harte werk om ons te oortuig van die verkeerde wat ons doen. Dat ons dit sal besef en berou daaroor sal hê en dat ons ook daarvan sal bekeer. Ons bid dat U sal wees met die wat siek is en swaar kry. Dat U sal wees met die wat eensaam is, afgeskeep voel, die wat oorgeslaan voel. Ons bid dat U die hand van genade en van versorging oor ons gemeente sal hou. Here, U ken ons elkeen. U ken ons harte en ons behoeftes. U weet wat ons nodig het, U weet wat ons vrese is. Ons bid dat U tog U aangesig oor ons sal verhef. Dat U ons van U nabyheid weer vir ons sal wys en dit vir ons duidelik sigbaar sal maak in ons lewe. Help ons om ons oë vandag te rig op Christus, aan die regterhand van die troon van die heerlikheid sit. Help ons om ons oë stip op hom te hou in hierdie lewe. Ons bid dit in sy naam alleen. Amen. Geliefdes, ons lees vandag saam met die woord van die Here uit die boek van Esra. Ons lees saam eerstens uit Esra hoofstuk 7. Ons lees vanaf vers 6. Ek lees vir ons uit die 2020 vertaling. Vers 1, net die inleiding. Na hierdie gebeure, tydens die regering van koning Artasasta, die koning van Persië, het Esra na vore getree. En dan vers 6. Hierdie Esra het opgetrek uit Babylonië. Hy was self 'n skrifgeleerde, kundig in die wet van Moses, wat die Here, die God van Israel, gegee het. Die koning het alles wat hy gevra het aan hom gegee, omdat die Here sy God sy hand oor hom was. Nog ander Israeliete en van die priesters, die leviete, die sangers, poortwagte en tempeldienaars het ook in die 7de jaar van koning Artasasta na Jerusalem opgetrek. Esra het in die 5de maand in Jerusalem aangekom. Dit was in die 7de regeringsjaar van die koning. Die reis uit Babylonië het begin op die 1ste dag van die 1ste maand en hy het op die 1ste dag van die 5de maand
in Jerusalem aangekom, omdat die goeie hand van sy God oor hom was. Esra het hom immers daarop toegelê om die wet van die Here te bestudeer en dit te gehoorsaam en om die voorskrifte en reëls in Israel vir mense te leer. Dan lees ons, daarna kry ons die brief van koning Artasasta wat hy dan geskryf het vir al die ballinge wat sê dat hulle mag terugkeer na Jerusalem. Almal wat in ballingskap slawe was, kan nou weer terugkeer Jerusalem toe. En dan lees ons ten slotte in Esra 7 vanaf vers 27, Esra se reaksie daarop. Esra sê, lofwaardig is die Here, die God van ons voorouers. Dit is hy wat dit op 'n manier in die koning se hart gelê het, om luister te verleen aan die huis van die Here wat in Jerusalem is, en wat aan my sy troue liefde bewys het vir die koning en sy raadgewers, en al die magtige amptenare van die koning. En ek het moed geskep, omdat die hand van die Here my God oor my was, en ek het besluit om die familiehoofde uit Israel bymekaar te laat kom, om saam met my te reis. En lees ons ook van Esra hoofstuk 8. Die eerste deel van Esra 8 is dan die geslagregister of die lys van almal wat opgetrek het uit Babylonië of uit Persië. En dan vanaf vers 15 lees ons tot aan die einde saam oor die terugreis. Ek het hulle bymekaar gebring by die rivier wat na Ahava loop. Daar het ons 3 dae lank kamp opgeslaan. En ek kom toe agter dat daar onder die volk en die priesters geen leviete was nie. Ek het toe vir Eliezer, Ariel, Semaja, Elnatan, Jarib, Nathan, Sagaria en Mesulam, die familiehoofde, as ook Jojarib en Elnatan, verstandige manne ontbied, en hulle beveel om na Idu, die hoof van die heilige plek, by Kasifia te gaan. Ek het aan hulle voorgesê, wat hulle in Kasifia die heilige plek aan Idu, sy amptsgenote en die tempeldienaars moes oordra, naamlik, dat hulle vir ons dienaars vir die huis van ons God moet voorsien. Omdat die goeie hand van ons God oor ons was, het hulle vir ons Serebia gestuur, 'n verstandige man uit die nageslag van Magli, seun van Levi, seun van Israel, asook sy seuns en amptgenote, 18 manne, en ook Gasabia en saam met hom Jesaja uit die nageslag van Merari, sy amptgenote en hulle seuns, 20 manne, en van die tempeldienaars wat Dawid en die hoë amptenare gegee het om leviete by te staan, 220 manne, almal by die naam aangewys. By die Ahava rivier het ek toe 'n vastyd uitgeroep. Die bedoeling was dat ons onsself voor ons God sou verootmoedig, om van hom 'n voorspoedige reis te vra vir onsself, ons afhanklikes en al ons besittings, omdat ek te skaam was om van die koning soldate en perderuiters te vra om ons op die pad te beskerm teen vyande. Ek het immers vir die koning gesê, die hand van ons God is ten goeie uitgestrek oor almal wat hom raadpleeg, maar sy mag en sy toorn tref almal wat hom verlaat. Ons het toe gevas en hieroor ons God se hulp gevra en hy het ons gebede verhoor. Daarna het ek 12 van die leiers van die priesters afgesonder, Serebia en Gasabia, as ook 10 van hulle amptsgenote, en ek het vir hulle die silwer en die goud en die voorwerpe afgeweeg, die bydraes vir die huis van ons God, wat die koning, sy raadsgewers en hoë amptenare en die hele Israel wat daar teenwoordig was, gemaak het. Ek het dit op hulle hande afgeweeg, 650 kikar silwer, 100 voorwerpe van silwer met 'n gewig van 2 kikar, 100 kikar goud, as ook 20 goue bakke wat 1000 darik werd is, en 2 voorwerpe van glansende geel koper, so waardevol soos goud. Ek het vir hulle gesê, julle is gewy aan die Here, en die voorwerpe is heilig, die silwer en die goud is 'n vrywillige gawe aan die Here, die God van julle voorouers. Pas dit versigtig op, totdat julle dit in die vertrekke van die huis van die Here in Jerusalem afweeg, in die teenwoordigheid van die leiers, van die priesters en die leviete en die leiers van die families in Israel. Die priesters en die leviete het toe die geweegde silwer en goud en die voorwerpe in ontvangs geneem, om dit na Jerusalem, na die huis van ons God te neem. Ons het toe op die 12de dag van die eerste maand vanaf die Ahava rivier na Jerusalem vertrek. Ons God het sy hand oor ons gehou en ons gered uit die greep van die vyande en uit die hinderlaag langs die pad. Ons het by Jerusalem aangekom en 3 dae lank daar gebly. Op die 4de dag is die silwer en die goud en die voorwerpe in die huis van ons God afgeweeg
in die hand van Meremot, die priester en seun van Uria. Eleazar, die seun van Pinias, was saam met hom, en ook die Lewiete, Josabat, seun van Jeshua, en Nojadja, seun van Benui. Alles is getel en geweeg, en die totale gewig is terselfdertyd opgeteken. Die ballinge wat uit ballingskap aangekom het brandoffers gebring aan die God van Israel, 12 bulle vir die hele Israel, 96 ramme, 77 lammers en 12 bokke as reinigingsoffer, alles as 'n brandoffer vir die Here. Daarna het die koning se bevele aan die koning se satrape en aan die streekgouverneurs van Wes-Efraat oorgedra, en hulle het almal hulle steun gegee aan die volk en die huis van God. Tot sover uit die woord van die Here, die herhalende frase, ons God het sy hand oor ons gehou en ons gered, uit die greep van ons vyande en uit die hinderlaag langs die pad. Voordat ons die fokusvers lees, terwyl ons so bly sit, kom ons sing saam Psalm 105, vers 1, vers 3, vers 8 en vers 23, weer eens met die fokus op die Here se genade, sy seën en ook sy hand wat hy by ons het. Ek lees ons fokusvers vir ons weer, vers 31. Ons het toe op die 12de dag van die eerste maand vanaf die Ahava rivier na Jerusalem vertrek. Ons God het sy hand oor ons gehou en ons gered uit die greep van vyande en uit hinderlaag langs die pad. Geliefdes in ons Here, hierdie wêreld is nie 'n veilige plek vir gelowiges nie. Dink maar net aan ons eie land, aan al die mense, die politieke strukture, die wette, die ander godsdienste wat ons Christen wees in hierdie land bedreig. Al hierdie vyandigheid bring baie vrae by ons op, baie onsekerheid. Wat gaan van my en my gesin word? Kan ons nog as gelowiges in hierdie land voortgaan? En in die lig van al hierdie teenkanting is baie gelowiges op soek na 'n uitkoms. Sommiges gaan die land uit op soek na groener weidvelde in die buiteland. En baie vind dit ook in terme van rykdom en veiligheid en sekuriteit, maar geloofsuitdaging sal altyd daar bly. Ander lande bied dalk ekonomiese voorspoed, maar geloofsarmoede. En sommige mense bly weer, sit hier en wens hulle kan die horlosie terugdraai na beter dae, tye toe dinge anders was. Maar as ons gaan eerlik wees, moet ons ook erken dat die verlede ook sy probleme gehad het. Die aanvalle en die teenkanting teen godsdiens en geloof, was nie afwesig nie, dit was net anders. Nog 'n ander groep stel hulle vertroue dalk in die toekoms. Hulle wens vir 'n beter toekoms, dalk vir 'n beter politieke stelsel. Hulle sê, hou net 'n bietjie aan, dinge sal een van die dae verander. En tog, ongeag van die pad wat ons kies, ongeag waarheen ons gaan in hierdie lewe, die swaar kry gaan ons volg. Here Jesus self beloof in Johannes 15, omdat julle nie van hierdie wêreld is nie, maar ek julle uit hierdie wêreld uitgekies het. Juist daarom haat die wêreld julle. As hulle my vervolg het, sal hulle julle ook vervolg. Dit geliefdes, die bedoeling is nie om ons negatief te maak nie, maar ons moet die realiteit van hierdie vyandige wêreld besef. As juis in so 'n wêreld, en die boodskap van Esra 7 en 8, juis tot ons deurdring, met baie troos. In kort is vandag se boodskap, dat God sy hand altyd by ons sal hou. En tog gaan ons sien, soos met Esra, dat ons moet aan die een hand leer om die Here se hand raak te sien, en aan die ander hand leer om daarop te reageer. In die eerste plek, die hand van die Here in ons lewens. Om het te verstaan in Esra 7 en 8 moet ons die omstandighede van die volk verstaan. In die jaar 586 voor Christus, 580 jaar voor Christus gekom het, was Israel eintlik in 'n hopelose situasie. Weens hulle sonde het die Here toegelaat dat die groot Babiloniese koninkryk hulle inneem en hulle in ballingskap wegvat. En vir ons kinders, die woord ballingskap hoor ons baie, maar dit is eintlik 'n soort slawerny. Dit het gebeur toe Babilonië met hulle groot weermag gekom het en Israel en al hulle besittings weggevat het en ook die mense uit die land weggevat het.
En dink net aan die impak op die families, uitmekaar geskeur, meeste mans is verloor in die stryd. En die ergste daarvan vir die volk, die tempel was afgebreek. Hulle godsdiens en die hulp van die Here was weg op daardie oomblik. Selfs die priesters wat in ballingskap weggevat was, hulle het hopeloos en doelloos gevoel. Maar toe het Israel se lot begin draai. Die een koninkryk het geval en die ander een het oorgeneem. Babylonië is tot niet en die Medo-Persiese ryk het oorgeneem, die volgende groot mag oor die hele aarde. En die eerste koning van hierdie ryk was Kores. Kores die Grote. En vroeg tydens sy regering het hy 'n brief uitgevaardig dat almal wat deel is van Israel, almal wat hulle self 'n Jood of 'n Israeliet genoem het, kan teruggaan na Juda en na Jerusalem. Nie net teruggaan nie, maar die bevel sê uitdruklik dat hulle die tempel van die Here weer kan opbou. Maar dit was egter nie net Kores nie. En nie net hy wat welwillend was nie, gevolglik sou al die konings welwillend wees teenoor Israel. In Esra 5 lees ons hoe koning Darius uiteindelik sy hulp gestuur het. En dan in hoofstuk 7 kry ons hierdie brief van koning Artasasta, die 5de koning. In sy 7de jaar stuur hy vir Esra terug. En hy stuur hom met kratte vol silwer, goud en selfs toegang tot die stad se kas, die geldkas, stuur hy terug en hy sê gaan en herbou die tempel. Om net so ietsie van hierdie verstommendheid van wat regtig hier aan die gang is vir ons oor te dra, met so 'n bietjie in perspektief te stel. Dink daaraan as die president van Amerika vir ons al Amerika se rykdom gee en selfs sy persoonlike bankkaart gee en sê, gaan bou vir julle 'n kerk. Dit is tegnies wat hier gebeur. En die vraag is dan natuurlik, hoekom? Hoekom sou 'n heidense koning Artasasta, wat niks met die Here te doen het nie, wat 'n ander god aanbid, hoekom sal hy homself ontferm oor 'n klein volkie soos Israel? Hoekom was dit vir hom so belangrik dat hulle nie net moet teruggaan nie, maar ook hulle godsdiens moet herstel, hulle tempel weer moet opbou? Die historiese gee vir ons baie slim antwoorde. Hulle sê dis baie wyse besluit van hulle gewees. Natuurlik was die Persiese ryk 'n reuse ryk. Dit het byna van Indië tot aan die ander kant van Turkye gestrek. En wat so 'n groot ryk moeilik maak, is dat 'n mens stabiliteit moet hou in hierdie koninkryk. Die maklikste manier is dan om mense wat jy ken, en mense wat jy vertrou, en mense wat vir jou lief is, op 'n plek te sit om daar beheer te neem. Esra en 'n klomp priesters wat hulle tempel weer opbou, hulle was die perfekte kandidaate. In die tweede plek, as jy van Noord-Afrika na Persië toe wou gaan, dan moes jy deur Israel gegaan het. En as daar 'n klomp Jode is wat hulle tempel opbou en hulle stad herbou, wat daar aan die pad is, dan het jy 'n buffer gehad tussen jou en jou vyande in Noord-Afrika. En ons weet dat in hierdie tyd was daar 'n oproer in Egipte gewees. Op hierdie manier het die koning dit eintlik tot 'n einde gebring. En in die derde plek, dit was slim, nie net militêre strategie nie, maar ook op 'n ekonomiese vlak. Die mense wat groot geword het in daardie gebied, die mense wat die area ken en die grondstowwe kan ontgin, hulle kan weer die ekonomie op die been kry en dan kan ons weer met hulle handel dryf. Hierdie is wat die historiese sê. Dit is die rede dat hierdie koning hulle terugstuur op hierdie verstommende manier. Dit maak vir ons baie sin. In hierdie konteks maak Esra se rol ook baie sin. In hoofstuk 7 vers 6 staan daar dat Esra 'n skrifgeleerde was en 'n kenner van die wet van die God van die hemel. In vandag se term sou ons hom genoem het die minister van Joodse godsdienstige sake. Nou Artasasta kon nie 'n meer geskikte persoon teruggestuur het nie. Alhoewel hierdie antwoorde histories akkuraat is, wanneer ons Esra 7 en 8 lees, dan is dit baie duidelik dat daar baie meer aan die gang is. Eintlik iets buitengewoon aan die gang is. En deur Esra se oë kry ons dan die geloofsperspektief. Esra sê nie dit is politiese gebeure nie. Hy sê nie dit is die koning se strategiese beplanning nie. Hy noem dit nie die gelukkige toeval of die verandering van ons lot nie. Hy sê dit is die hand van God.
In vers 6, die koning het alles wat Esdra gevra het aan hom gegee, omdat die Here sy God sy hand oor hom was. Hoekom sou die heidense koning homself met Israel bemoei? Hoekom sou dit vir hom so belangrik wees om hulle terug te stuur met die ryk se bankkaart? Esdra weet, dat Spreuke 21 vers 1 sê, die koning se hart is waterstrome in die hand van die Here. Hy lei dit waarheen hy wil. Die geliefde broer en suster, die goeie hand van die Here het werklik wonders gedoen vir die volk. 3 keer in die hoofstuk 8 lees ons van uitdagings, dinge wat 'n hindernis sou wees vir die volk. In vers 15 lees ons dat hulle teruggegaan het, maar daar was nie leviete nie. En hierdie terugkeer het behels dat jy jou hele lewe moet ontwortel, dat jy 'n groot risiko moet neem om te trek na 'n land wat jy nie eers meer ken nie. En die priesters was nie bereid om hierdie risiko te neem nie. En sonder hulle kon die tempeldiens en die godsdiens nie weer hervat nie. En dan lees ons in vers 16 tot 20 van God se genade. Omdat sy hand met die volk was, voorsien hy dat meer as genoeg priesters bereidwillig is om terug te gaan. En soos 'n mens lees, kom 'n mens eintlik agter dat hulle selfs gefinansier was. Ja, hulle het bydraes gekry om te gaan. Esdra sien dit in vers 18 as die goeie hand van ons God. Die tweede uitdaging was die reistog self. Ons lees dat die koning nie net sy bankkaart gee nie, maar ook vir hulle goud en allerhande ander kosbare voorwerpe gee. Esdra kon nie 'n bewapende begeleiding terugvat of gevra het van die koning om saam met hulle terug te gaan na Israel toe nie. Hy het reeds vir die koning gesê, die Here sal ons help, sy hand sal hy oor ons hou. En daarom sê hy was te skaam om die koning te vra vir 'n begeleiding. Hierdie trekgroep was kwesbaar. Hulle gaan op 'n ver reis met baie goud, baie silwer en allerlei toebehore. Hulle gaan deur baie streke wat vyandig is teenoor die Jode. En tog het hulle veilig in Jerusalem uitgekom. Esdra sê, want die goeie hand van ons God was oor ons. Vir 'n derde keer hoor ons dit. Ons God het sy hand oor ons gehou en ons gered uit die greep van ons vyande en uit die hinderlaag langs die pad. Geliefdes, Esdra kyk na hierdie gebeure. Hy sê nie, dit is belangrike en historiese manier om te sê, die politieke dinge het nou maar net so uitgeloop nie. Hy sê, dis die hand van sy God. En dieselfde is waar in ons lewe. God beloof nie in hierdie lewe dat ons vry sal wees van swaar kry nie. Hy beloof nie dat hy al die hinderlaag uit ons pad sal wegvat nie. En ons gaan daardie tye teekom. Ons gaan dinge teekom wat menslik gesproke is, onmoontlik is om te oorkom. Maar te midde van alles, het ons hierdie troos. Hy sal voorsien. Hy sal sorg. Hy sal sy hand uitstrek en ons verlos. Ons kan ook met vrymoedigheid daarop staat maak. Geliefde, wat 'n uitdaging jy ook al mag beleef in jou lewe. Weet dat die hand van die Here jou God oor jou is. In Sondag 1 bely ons so mooi. God bewaar my op so 'n wyse dat sonder die wil van my hemelse Vader daar nie eers 'n haar van my kop sal afval nie. Mag ons regtig hierdie troos inneem en deel maak van ons lewe. En tog weet ons dat dit nie so maklik is om die hand van die Here raak te sien nie, veral nie wanneer dinge moeilik gaan nie. En daarom sê Esdra ook dat ons moet leer om die hand van die Here raak te sien. Ons moet leer om sy voorsienigheid, sy versorging en sy verlossing in ons lewe te besef. Ons moet leer om met geloofsoë te kyk. Dit bring ons by ons tweede gedeelte uit. As God se volk kan ons met vrymoedigheid staat maak op sy hulp en sy genade. Psalm 91 sê, ons vind skuiling by die Allerhoogste en geniet die beskerming van die Almagtige. Ons weet dat alles wat ons in hierdie lewe beplan, 'n sukses sal wees as die Here se hand oor ons is. En tog beteken dit nie dat ons agteroor moet sit nie. Inteendeel, Esdra se vertroue in die hand van die Here het hom juis gelei tot diensbaarheid en tot gehoorsaamheid. Esdra los vir ons 'n pragtige voorbeeld. In die boek word hy eintlik vir ons as 'n tweede Moses beskryf, iemand wat die volk uit slawerny terugvat na die beloofde land. Maar kyk wat is Esdra se heel eerste reaksie in vers 27. Lofprysing. Hy sê lofwaardig is die Here
die God van ons voorouers. Dit is hy wat dit op die koning se hart gelê het. Dit is hy wat sy troue liefde aan ons bewys het. Eerstens, lof aan die Here. In die tweede plek, hy was afhanklik en nederig voor die Here. Hy het nie die koning gevra om sy beskerming saam te stuur nie. Hy sê vir die volk, ons gaan vas en ons gaan bid. Ons gaan onsself verootmoedig voor die Here en ons gaan hom vra om ons reispad voorspoedig te maak. En hierdeur leer ons om nie in mense en in prinse en in onsself te vertrou nie, maar op die Here. Dis hy alleen wat die rots van ons heil is. En in die derde plek, Esra het 'n baie groot werk gehad. Hy sê dat hy besluit het om die familiehoofde uit Israel bymekaar te maak en hulle te vra om saam met hom te reis. Hierdie was nie 'n geringe taak nie. Hy kon nie net 'n WhatsApp vir almal uitstuur en sê kom ons gaan trek nie. Hy moes hulle uitgesoek het. Hy moes na hulle toe gegaan het. Hy moes hulle oortuig het dat dit die Here is wat ons terugroep na die beloofde land. In plaas daarvan dat hy in die aangesig daarvan moedeloos word, lees ons in vers 27. En ek het moed geskep omdat die hand van die Here my God oor my was. Hy moes self weer priesters gaan soek toe daar 'n uitdaging gekom het. Hy moes self al die skatte van die tempel opgedeel het en mooi verdeel het en vir elkeen gesê het wat hulle rol is. Hy moes toesien dat alles in Jerusalem veilig uitkom. En alles was geskenk deur die hand van die Here en tog het dit ook gekom deur Esra se harde werk. In Esra 8 leer ons dat die Here ons gebruik in sy verlossingsplan. Hy gebruik ons en hy gebruik die dinge van die geskiedenis nie teen ons nie, maar hy gebruik ons te midde daarvan. Hy gebruik vir my en jou ten spyte van die politieke omstandighede, ten spyte van mense se bose handelinge in ons lewe. Ons is nie net hulpelose pionne wat rondgegooi word nie. Die Here se hand plaas ons hier en hy voorsien ook alles wat ons nodig het. Gaan ons gehoorsaam wees, gaan ons diensbaar wees in sy koninkryk. In die lig hiervan wil ek net een praktiese opmerking maak. Ons kan baie ander noem, maar ek wil net hierdie een noem. Een van ons groot uitdagings in hierdie land is die feit dat die politieke, maar ook die kulturele invloed veroorsaak het dat godsdiens uit ons skole en universiteite uitgedryf word. Of dat Christendom uit ons skole en universiteite uitgedryf word. En die eerste reaksie, as ons met mense daaroor praat, is negativiteit. Ons kla daaroor, ons raak moedeloos. Geliefdes, dit was nooit die plig van die owerheid, veral nie 'n goddelose owerheid, om ons kinders van die Here te leer nie. Dit was nooit ons wat moet staat maak op die staat, om deur die universiteite en die skole ons kinders se verbondsopvoeding te doen nie. Ouers, grootouers, gemeente, ouderlinge, dit is julle plig. Dis ons plig. God voorsien deur sy hand alles wat ons nodig het. Ons almal het 'n goeie verstand. Ons almal het volkome toegang tot die Here se skrif. Ons almal kan met ons kinders praat, veral in 'n tyd waar ons nie meer so tyd spandeer met ons kinders nie. Ons almal het toegang tot hulpbronne reg oor die internet, in ons eie taal en in ons eie kerkverband self. Hier's elke Sondag eredienste, katekisasie, weekliks Bybelstudies. Wat is ons verskoning om nie ons kinders te leer van die Here nie? Die Here gee vir ons elkeen 'n genadegawe. Hy gee vir ons alles wat ons nodig het om sy koninkryk op te bou. Die vraag is, gryp ons dit aan? Is ons gehoorsaam aan die Here? In plaas daarvan om te kla, moet ons dalk eerder sê, die Here het hierdie omstandighede beskik, maar deur sy hand het hy ook voorsien. Here, waar wil U my gebruik? Ek sluit af. Net soos die terugkeer uit ballingskap, kan Jesus se kruisiging ook in baie maniere verklaar word. Dit is 'n politieke daad van Rome. Dit is 'n godsdienstige besluit van die Jode in Judea gewees. Of dit was 'n ongelukkige verloop en 'n klomp misverstande wat gelei het tot 'n man se kruisiging. Maar die disippels het gesien, het iets meer agter al hierdie staan. Met Jesus se hemelvaart het hy sy hande oor sy disippels uitgestrek en hulle geseën. En die laaste beeld wat hulle van die Here het, is sy hand wat hy oor hulle hou. In Handelinge 4 bely die apostels dan,
Ja, dis deur die hand van die Here ons God wat hy verlossing deur sy seun Jesus bewerk het. Die hand van die Here was agter al hierdie gebeure. En onder daardie goeie en seënende hande van hulle Here Jesus gaan hulle uit en hulle verkondig die evangelie in 'n vyandige wêreld. En wat is die gevolg? Belediging, tronkstraf, vervolging, marteling tot die dood toe. Gelowiges dwars deur die eeue moes in 'n vyandige wêreld die evangelie verkondig. Hulle moes die koninkryk vestig in hierdie wêreld ondanks al die teenkanting. Maar hulle kon dit doen onder die seënende hande van die Here. In Handelinge 11 kry ons dan hierdie pragtige voorbeeld van die kerk wat uit geloofsvertroue lewe. Is juis die vervolging van Stefanus, dis die vervolging van die kerk wat gelei het tot die uitbrei van die koninkryk. Is juis die hand van die Here wat die mense gebring het tot geloof. Dis deur die hand van die Here wat Paulus, wat aanvanklik 'n vervolger was, later 'n apostel geword het. Broers en susters, so is dit die hand van die Here vir ons 'n gemeente skenk. So is dit die hand van die Here wat vir ons amptdraers in 'n gebou en meer as genoeg hulpbronne gee om sy koninkryk uit te bou. Hy gee vir ons in Christus al die genade. Sal ons dan die hand van die Here raak sien in ons lewe? Gaan ons dan moed skep en aktief word? Mag die Here sy hand van seën al hoe meer sigbaar maak in ons lewe en mag ons die hand van die Here die duidelikste sien in ons verlossing in Christus. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons dank U, Here, dat U in hierdie land en in hierdie dag U hand oor ons hou. Ons dank U dat U hand vir ons deur U seun verlossing en vergifnis van die sonde geskenk het. En ons pleit U, Here, werk kragtig in ons harte deur die Gees om ons op te wek tot gehoorsaamheid, tot diensbaarheid in U koninkryk. Ons hoef niks te vrees in hierdie lewe nie, geen hindernis of teenkanting, want selfs te midde daarvan sal U hand oor ons hou. Ons bid, Here, dat U ook ons sal help om dit raak te sien. En maak ons dan ook diensbaar. Help ons om moed te skep en betrokke te raak. Ons pleit dit in Christus Jesus ons Here se naam. Amen.